Hallo Avri, ich habe gut mein Wasser, es ist mich alle angegeben. Lecker, lecker, Entschuldigung. Ein Sanitizer. Danke, weil ich noch nicht gewaschen. Ich bin auf meinem Krippplatz. Cool. So, ja, amazing, Avri, es ist neue Tage. Ein neue Beginn ist Afrika, denke ich, für ein paar nieuwe goed. Und wir beginnen, um Eten zu machen, um af te leiden bei mensen reizen. So, vandaag Eten ist tijds gemacht bij Boetie, geel reis. Ja, so, ons het vandaag hier die kadetpinotage, wat ek, toe ons besluit, ons bestel nou bij Boetie, en dis jou gerecht vir die week, nee? Ja, 100%. So, toe besluit ons maar, weet die pinotage sal bitter lekker saam met hom gaan. En, ja, so ons definitief, ons wil nie afskeep as het kom by eet en drinkie. Weet, dit is een belangrike deel van ons dag. Die rede hoekom ons ook pinotage bedien, dis een van die min rooi wijne wat speserye lekker kan hanteer. 100%. Weet, as jy... As jy na pinotage structuur kyk, hy het amper meer soetheid op die palet, wat nie suiker is, hier is die vrug wat so soet deurkom op die palet. Ja. En dit in speserye werk ongelooflik saam. Weet, ek het een van my grootste kos en wijn ervarings was in Amerika gewees, waar die chef deep fried skoodheids en wasabi bedien het saam met pinotage. Ja. En om te dink dat iets soos wasabi en rooiwijn kan saamwerk, is ons nou net so verre gedachte, maar dit het ongelooflik goed gewerk. En hoe is dit, as jy dink na meeste traditionele Afrikaanse kos? Ek meen, pinotage natuurlik is ons eie dryf variëteit, ons eie cultivar. Ja. En hierdie geregte is alles, weet, kom alles van Suid-Afrika, is alles ons geregte. Daar is altyd soort van hierdie lijkjes beskryf wat hier raad loop, of is kaneel, of kardemom, of currypoeier. So ek dink, dis ook op pinotage so goed werk met Afrikaanse kos, net oor die algemeen, want daar is soort van soet en speserye wat betrokke. Ja. Te veel soet natuurlijk is nie so fantastisch met pinotage nie, maar die focus op speserye, denk ek, is fantastisch. Werk goed. So. Ja, dis cool. Wat is alles op die tafel? Is lekker met boete, en ek het sien, is lekker geel rys. Gepikkelde beert, vetkoek, en dan super tats met lemoenstroop, en baie boter. Ja, dis die traditioneel soos jy wil kryk. Ja, ons het mos so groot geword. Ja, sê. Maar het is ook deel van Afrikaanse tradities. Ek denk dit is so van amazing dat ons hierdie tradities het in Suid-Afrika en ons verhouding met kos is so speciaal eindelijk, jy weet. Absoluut. Ek denk betekent mense dinkste Afrikaans is baie plat palette, maar ek denk die teenoorgestelde, ek denk ons eindelijk baie gesofistikeerde palette. En dis omdat ons soveel invloed het klaar in Afrika, ons verstaan soveel koskulture al klaar en kossoorte. En ek ons koskultuur is alles gebaseer op kwaliteit product weer. Dit is ook omdat so eenvoudig. Ek denk baie plek in die wereld is raak die kos so gecompliseerd. Die product is nie altyd so goed soos ons product. Die honde, hulle het jou kos gereik. Hulle is altyd te joy, man. Wel geniet het, baie dankie. Wat sê, jy met een lekker dag, hè? Dankie. Be wise, always sanitize. Sanitize. En jy gaat ons, hè? Ons is corona, ons is conscious, corona conscious. Ja. Absoluut. Op een goede manier. So, onthou net, beboete en pinotage, werk soos een bom. Ja. Baie dankie, ek waardeer dit baie. Lekker eet. Lekker eet. Ja, good luck. Gesondheid.